Welkom by ons video oor die toepassing van projekinligting in Microsoft Project. Ons sal jou deur die noodsaaklike stappe lei om jou projek effektief op te stel en te bestuur en akkurate dophou en in lyn met jou projekdoelwitte te verseker. Om te begin, loods Microsoft Project en maak jou projekleer oop. Navigeer na die leeroortjie en kies projekinligting of eienskappe onder inligting om toegang tot die projekinstellings te kry en belangrike besonderhede in te voer. Volgende, stel jou projekdatums vas deur die begin- en einddatums om die tydlyn te definieer. Dit help jou vordering dophou en ontmoet sperdatums. Voeg die projek se naam en 'n kort beskrywing by om die doelwitte en doel daarvan te verduidelik. Konfigureer jou projekkalender deur werksure, nie werksdae en vakansiedae aan te pas. Wysig kalenderinstellings om spesifieke projekbeperkings en vereistes vir akkurate skedulering te weerspieël. Bestuur projekkoste volgens die invoer van begrotingsbesonderhede, insluitend beraamde koste en finansiële toewysings. Opdatering van hulpbronkostekoerse en ander finansiële parameters om akkurate koste bestuur. Voordat u finaliseer, verifieer alle inskrywings vir akkuraatheid en volledigheid. Stoor die projekleer om te verseker dat alle opdaterings aangeteken en toegepas word, terwyl die integriteit van jou projekinligting gehandhaaf word. Ten slotte, die toepassing van projekinligting in Microsoft Project behels die opstel van besonderhede, kalenders en kostes om 'n omvattende raamwerk te skep. Gereelde opdaterings is noodsaaklik vir effektiewe bestuur en suksesvolle projekuitvoering. Dankie dat jy gekyk het.